Ik ben nog op by die huis aangekom. Luna se oog is fyn en sy blaf fokken alweer vir Tiger in sy gesig. So sy moet hom nog 'n paar keer byt. As sy dan nou nie, wel, sy kan nie hoor nie of luister nie, dan moet hy net maar val, dan moet hy net maar voel. Hallo, ek het nou vir Anthony ook in die hande gekry vir hom gesê daarvan. Ek is seker dat tussen jou en hom gaan julle hopelik vir die mense op hulle fucking moer gee. My kinders wil sommer langsaan gaan en vir die mense gaan skel. So ek moes net vir hulle gesê, hey, wow, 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 wag nou net, raak nou net rustig, ons sal dit uitsort. Ja, Sam, arme maater was hysterisch geweest. Sy was absoluut hysterisch geweest. Flippin dose. Ek meen, hulle klaat tot die blerrie, wat ek neem aan as die mense wat geklaat oor die padda en wat geklaat oor die creepy crawly en al die kak. Ag nee, fok hulle heeltemal. En hulle fok al ooit vir my enigszins gehelp met enigiets of gedoen nie. Nie dat ek het verwag nie, maar nou kyk en nou vat hulle ram te ver. Dose. En nog iets van die fokken mense, weet jy hoeveel keer het ek, want ek het aanvankelijk dat ek op eiers geloop en elke keer is, as ek hoor een hond blaf en hol ek uit en gaan skel die honde, weet ek al paar keer wat ek achter, wat ek nou die honde wil gaan skel, besef ek maar, ek is nie eers my honde wat blaf hier, is haar fokken honde wat blaf, of hulle honde wat blaf, so dit is nie eers altyd wat die honde blaf my honde nie, so wat die fok kla hulle oor, nee wat, seriously. Fokkers, ek nou weer voor my het gestop, maar ek het achter hulle gery, so toe ons, so ek het net my afstand gehou, toe sien ek hulle draai in, by my draai voor en gaan stop voor die hek, so ek het vir Anthony gebel, so wat Kurt is nou op pad, maar ek het toe rechts gedraai in die ander straat in, so ek en die kinders staan nou hier onder in die straat, in die ander straat, en ja, Kurt is nou op pad, maar ek weet nou nie, hoe lang, ja, ek weet nie of die dose nou nog al gaan wees wanneer Kurt daar kom nie. Maar dit is nie een verkeers, dit lyk nie na verkeerspolisie karrie, hy het een lig op, maar dit is een City Golf type karriekie, met een brede vallei sticker op die kant. Ja, eterse bliksemse, dat ek nou maar nie verder praat die dose.